daar gaan ons. And here we are. Kyk hoe netjies lyk ons vanoggend. Yes. InfoStream We are full of energy today. Ja, hierdie Woensdag is 'n wonderlike Woensdag. Yes. Is 'n klein Saterdag. And I told you it was going to rain. Ja. Maar nie by my nie. Nie by Not? my nie, net by jou. Ek weet nie hoekom jy so gelukkig It is. nie. Wat rained in most parts of Windhoek. It rained in Pioneers Park, in Academia, in what's that other place? At the airport, the Eros airport, and in Kleine Kuppe. Ja. So Ek we maar got dis some daai wind. kant, dis daai kant van die berge, van die koppe. Yes. Hier aan die ander kant van die koppe. Uh-huh. Daarso is droogte my broer. Dit staan so hoog nou al vir maande. Weet jy, gepraat van droogte. Ons het wonderlike gaste vandag. Ja. Ons het vir Roland en vir Christiaan en môre het ons weer 2 gaste. So julle kan nie kla, ons program is propvol. Propvol. Ons gaan van mediese goed gesels tot motorkarre. Dis. So lekker gesprek vanoggend. Maak seker julle drink julle koffie, kry julle koffie en sit dit by julle neer en kry daai bladsy oop dat ons saam gesels. Ek wil net gou sê die hele storie van die brande. Dis nogal serieus want daar's weer 'n opvolgartikel vandag in die Republikein wat gaan oor daardie plaas die Osheri Curry. Daai brand het toe nou oorgeloop daarna na nog 'n plaas se kant toe en Dr. Hartmut Weyman. Ja. Nou verlede jaar het hy 'n eis ingesit teen die weermag. Dit was amper 8 miljoen plus give or take. En waarvan hy maar so 555,000 uitgekry het aan die einde van die dag. Hierdie brand het nou weer in sy plaas ingegaan. So dis die tweede keer, maar hierdie keer 70 tot 80% van sy veiding afgebrand. Ja. En nou toe hulle die weermag bel en sê luister die ouens, die geweervuur van julle het nou die gras in die brand gesteek, kom help. Toe daag hulle op. Maar hier is die storie, die mooi storie. Hulle daag op in volle mag met AK-47's en die een ding om die brand mee dood te slaan. En daar staan hulle rond. Nou, wat nou gemaak? So, dit lyk my die saak gaan nou hierdie keer ernstig aandag kry. 'n Raadslid van Ovitoto het later ingegryp en gesê hy gaan nou werk maak hiervan, maar dis tog belaglik. Jy weet, jy's die oorsaak van die brand en dan jy weet dit is soos 'n ou wat na 'n mesgeveg toe gaan of 'n gunfight met 'n mes. Jy weet, ek bedoel, hoe werk dit? Yeah, this is the thing, and this has happened on this particular farm a couple of years before already, where the farm owner, what is his name again? Dr. Weyman. Yeah, where he Hartmut Weyman. Ek dink hy was vroeër jare was hy veearts. Okay. Where he then got compensation of 500,000 Namibia dollars because he lost his feed in terms of his cattle, the grass. So it's going to be interesting what's going to happen now. But yeah, if this has happened before and the army was responsible for it, the question that we have is why does the Namibian Defence Force not prepare for events like this? It's all good and well bringing soldiers to a veld fire, but if they first of all don't have the expertise on how to handle veld fires, and if they don't have the equipment in order to help with the firefighting, then actually they're just in the way. Ja, maar die ander probleem wat baie interessant is dat kolonel Petrus Chilumbu sê dis nie die soldate se skuld dat die brand so versprei het nie. Die boere het nie hulle hulp verleen aan die soldate wat daar opgedaag het nie. So hierso is ons nou soort van 'n matslinging aan die gang. Yes. Maar in elk geval kos gaan aan. Kos gesels gou oor die voorstelle by die grensposte. Ouens wat goed inbring en goedere word vervoer tussen Botswana en Namibië het op hierdie stadium baie probleme by die grensposte, veral die een tussen Botswana en Namibië. En die klomp ouens het bymekaar gekom, die sekretariaat van Trans-Kalahari Corridor, hulle en Walvis Bay Corridor groep. Hulle het 'n vergadering gereël en ander belanghebbendes daar by die roete. Hulle het net gesê dat die buitepos is een, die Mamuno is 'n ander ene en al die grensposte moet nou deur hierdie werksgroep, hierdie komitee besoek word. Dat hulle self daarna toe gaan en self gaan kyk want daar's trokke wat daar staan op een hoping van trokke. Baie van hulle moet oornag en nog weer oornag. En dan moet dringend gekyk word na 'n oplossing om daardie verkeer beter te laat vloei. Ek dink al steenkool is een ding, vir al die steenkool uit Botswana wat deur Namibië na die hawe toe gevoer word, maar wat van bederfbare goedere?
En dan die ander ding is jy weet medikasies. Ons moet dalk met Roland daaroor praat vandag. Mediese hulp, mediese wat noem jy dit, toebehore en so meer. Goed wat belangrik is. En dit lyk so asof die ouens maar net hulle skouer gedraai het oor die ding en dit het erger geword. So hierdie het nou op 'n dispuut afgeloop, maar die mense lyk vir my tog het ingegryp en gesê ons moet iewerster moet ons nou plan maak. Dit kan nie so aangaan nie. Yes. Jy weet, ek weet nie by wie se deure moet hierdie probleem gelê word nie. Ja. Sekerlik nie net douane nie. Yeah. Well, Perry Soden is on the group this morning as well, and Perry sê althans dat NDF het al menige brande veroorsaak. Ek weet van brande by Nooidam en laas jaar se groot brand vanaf Oshona. You see, this is something that we don't know, or I can't even remember that, but thank you, Perry, for your comment. Zonja Brettschneider is on the show this morning as well. Maren Retief, goeiemôre. Our big chef, Terry Jenkinson. Hello, Terry. En dan, Perry Soden says, môre Laurel en Hardy. Okay. Nee, ons sê nog hier kry, moenie worry nie. Ons sê strafdop as ek jou sien. Ons sê jy kry. Ek wil net gou die ander ding net gou terug aan die grensposte toe wat 'n mens natuurlik nie besef nie en nie in ag neem nie. Yes. Is die gesondheid, die welstand van daai drywers. Ja. En of die co-drywers. Jy weet, want die omstandighede daar in terme van toilette, enige badkamerfasiliteite, nie eens te praat van kosvoorsiening nie, is haglik. Ja. Jy kom met jou trok daar aan, jy het al klaar duisende kilos afgelê en nou moet jy 'n dag daar staan en of oornag en weer 'n dag staan. So dit is heeltemal 'n ander saak waarna ou moet kyk. Right. Then in the German daily this morning, the Allgemeine Zeitung, they are saying in German Tourismus weltweit gefeiert. We had the World Tourism Day yesterday. Please also remember that towards, I think the end of November. Ja, die toerismeskou. During November, there's going to be the Tourism Expo. So please stay tuned to InfoStream. We'll give you all the necessary information regarding that. However, the Allgemeine Zeitung is calling up cultural tourism. Okay, so if that concept means nothing to you, what they're saying in terms of Corona, the way forward for Namibia would be to go internationally and go and promote culture tourism. So basically what this means, that tourists should be taken into rural areas and the respective cultures in those various different cultures in those rural areas should be brought to the tourism industry so that people can learn more about Namibia and its cultural diversities. Which I think is a fantastic Kaufee, idea. ek stem 100% saam. Want weet jy wat dit elke toerist dink ek moet mopani wurms eet. Dit is fyn, maar nie hier onder afdakkies in die middestad van Windhoek nie. Ja. Liewerste daar waar dit geoes word in daardie communal area. Ja. 'n Ding wat my voor die bors gegryp het en ek het my afguns daaroor uitgespreek, was 'n vrou by die kus in Swakopmund wat Himba vrouens gaan haal het in hulle nedersettings. En hulle geld betaal het om in Swakopmund daar by verskillende plekke met hulle kaalborste te gaan sit sodat die toeriste kom kyk hoe lyk hulle. Right. En dan kom laai sy hulle vanaand op en dan vat sy van daai geld en sy betaal 'n karige bedragie vir hierdie vrouens, hierdie Himba vrouens. Yes. Is dit reg? Ek dink dis 'n eksploitering van daardie tradisionele groep vrouens. Fair enough. Vat liewer sy die toeriste na daar waar hulle bly en dat hulle die bydraes en dit wat hulle betaal by daai kraal daar gee. Yes. En dit vir my sou sin maak en daarom ondersteun ek hierdie oproep wat toerisme aanbetref. Dat die toeriste na die kulturele plekke toe gaan, daar waar hulle self in die natuurlike habitat vind. Ja. En die eksploitering deur sekere mense wat daardie mense en ook die Boesman, die Khoisan gaan haal en hier in die hoofstraat sit. Dit moet gestop word. Om die waarheid te sê, dit moet onwettig verklaar word. So we should have every tourist in Namibia go up into the north, into Oshakati, and everybody needs to be forced to drink at least 1 liter of tombo. Verseker dit. En gaan kyk bietjie hoe word palmbome gemelk. And to eat bullfrogs. Ja, en neute en klein vissies van die oseaan. You and I, we were at that Oshakati, the Ongwediva Trade Fair. Ja.
And they had a cultural tent there, remember that? Correct. And I tell you, it was absolutely fantastic to see the individuals of that particular area in terms of, not only that, first of all, their clothing traditions, their jewelry traditions, and obviously also their food and cooking traditions. Ja, die It was werkstyd. fantastic, it was great stuff. Ek het nou die dag van daai werkstyd hier gehad en toe ons daaroor gesels, jy weet, hoeveel gemaak word met baie min. Ja. Miskien moet ons vir Gita Petsalt in die hande kry, want sy was deel van 'n span wat gaan kyk het na die moontlikheid van verdere toerismeontwikkeling in die noorde. En hulle het wel al 2-3 jaar gelede het hulle berig in die koerante dat daar redelik vordering gemaak word. So ek dink daardie ontwikkeling in die noorde van ons land is belangrik. Net gou nog 'n stukkie nuus. Vir die wat dit nie weet nie, Koenie de Villiers en André Swarts sou hier in Namibië kom kuier het. Koenie de Villiers het ongelukkig met 'n akute longinfeksie in die hospitaal beland. En omdat hulle woord gestaan doen, het Koenie vir André Swarts gesê, asseblief pak Namibië aan as 'n solo performer en dan sal hy uit sy siekbed uit, hulle gaan ook 'n bydrae maak op 'n groot skerm en hulle gaan so 'n multi-projeksie multimedia aanbieding doen. En die goed gaan geprojekteer word op skerms, maar André Swart gaan alleen optree in Namibië terwyl Koenie de Villiers in die bed versorg word in Johannesburg. Ons hoop dit gaan goed met hom. Dit lyk my dis 'n redelike ernstige situasie. Ja. En dan die ander ding, vinnig net, sommer net so nog hooftrekke op bladsy 3. Ek sê altyd die belangrikste bladsy van enige koerant. Hoekom? Want ons in die media wêreld het altyd gesê, dis jou hoofblad, dis jou opvolgblad, maar die ouens wat 'n koerant koop is interessant. Hulle doen dit. Vat die koerant, dan maak hulle hom oop. Kyk hulle wat op bladsy 3 is. Dis die belangrikste blad. En dan natuurlik jou agterblad wat jou sport aanbetref. Bladsy 3, rowers slaan toe by 'n skrootwerf. Dit is Winter Geyser, die uitvoerende direkteur van Epic Groep, aan wie Scrap Salvage Board sê dat hulle agtervolg is toe hulle ingery het. En die ouens het toe op hulle geskiet. Hy kon gelukkig wegkom. Dit het gebeur in Edison Straat in Windhoek. Is 'n suidelike nywerheidsgebied. Winton sê hy kon, die ouens was opsigtelik, het wapens gehad. Hy kon by die aankopekantoor ingaan, toemaak en remote sy kar toemaak, maar die kar is oop geforseer. Laat ek gou kyk. Nee, hy sê hy het wel die kar oopgemaak. Dat hom nie oop forceer nie en hulle het toe geld gesteel. En weggekom, maar gelukkig is hulle nie geskiet nie. I personally had a talk with Winton face to face yesterday evening. And he told me about this experience that he had. And he said that one of these robbers physically pointed the handgun at him. And then he fired 2 shots, but the first 2 shots were blanks. And then the third shot was a real bullet. And he basically shot it just left of him into the ground, but he said it was a hair-raising moment. So yeah, cash in transit is always a little bit of a problem. So if you're dealing with lots of cash and you have to take it to either a bank or a depot center somewhere, it might be a good idea just to reevaluate whether whether there isn't a security company that can possibly assist in Ja, heeltemal reg, want hy sê hierso dit blyk dat die rowers ingelig was van die feit dat hy net van die bank af teruggekeer het met kontant vir aankope uit die kleinkas. So dis definitief 'n inside job. Daar's nog steeds so 250,000 is gesteel. So dit is net so vinnige oorsig van die koerante vandag. Die beste is natuurlik altyd dat jy self jou koerante gaan kry, ondersteun die drukpers, ondersteun die drukkersgroepe, ons mediagroepe, hulle kry ook swaar. Maar dat is namelijk so lekker soos 'n koerant te lees nie. We have got a couple of comments that are coming through. Perry Souden sê klink vir my na 'n inside job. Ja, verseker. I totally agree with you, Perry. That does sound like an inside job. Vince van Rooyen sê mense wil tog hê dat die toeriste ons hele land sien
Ja. en ook ons dorpiesbesoek, heeltemal reg. Ek bedoel, you know, if we take everything that's in terms of tourism van die platteland af na die groot stede toe of die central areas, then the little towns are not going to get their pennies worth. Dit is heeltemal reg, want elkeen vir homself, jy weet, en dis hoekom mense so besorg is oor plekkies soos Karibib en Oosakos. Jy weet, dit lyk asof die plekkies net agteruit gaan. Ja. Jy weet, in die ou historiese gedeelte daarvan word nie bewaar nie. So wins ek stem heeltemal saam daarmee, heeltemal reg. Sonja Breitschneider sê hierso op die show vanoggend, sy wens lodges kan hulle pryse verlaag vir Namibians, dan kan ons eie mense ook bietjie Namibië gaan explore en bemark. I absolutely agree with you. You know, I know that the Gondwana group has got a loyalty program. Heeltemal reg. Where there are discounts available for Namibians who have got the Gondwana card. But are there other lodges or hotel institutions in tourism areas that actually offer that kind of loyalty programs to Namibians? Kaufee, ek stem saam, maar ek wil net een stelling maak. Miskien moet ons dit laat oorstaan vir môre donderdag, waar ons maar net oor goed sê. Ja. Goed wat jou warm maak onder die kraag. Ek wil net 'n ding hier noem. Dis nou goed, Gondwana kom en hulle sê, hierso is 'n loyalty kaart Namibiërs, jy kry afslag. Hier's my punt. Die bedrag waarop jy afslag kry, is nog steeds so duur, ek kan dit nie bekostig nie. Wat beteken 'n loyalty card dan? Ek vra maar net. Well, we'll tackle that tomorrow because remember in the COVID times where Namibians were all of a sudden all welcomed at all the lodges? I don't see that happening now anymore. Is it because international tourists are coming in and they've got more money? Verseker, kos van die advertensie. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Daar is hy by ons. And we have, Roland, weet jy, dit is wonderlik om jou hier te hê. Roland Struwig, who's the marketing manager for the Prosperity Group. Thank you for having me in on such a nice day. Baie lekker vir ons om die jongelinge ook by ons te hê. So, Ja, nee, dit is goed. what is so great to have you on board today is that in these times where spring is in the air and all the flowers are blooming and there's a lot of pollen in the air, you know, and we're basically sitting here with hay fever. Nie party van ons. I've also got hay fever. So Right. I'm in the So you're same totally boat with as me you. on that Yeah, one. No, I'm in no, the it's same. not a sneezing matter. Ja, nee, verseker. It's the best weather of the year, but it's Yes. Also the most sneezing of the year. Yeah. Definitely. Wie Kaufee wat's baie lekker. Ons het nou vir Rudolf hier gehad, ons het vir Roland. En dit is altyd wonderlik as ouens so deel raak van 'n familie. Right. Jy weet, en vir ons inligting bring wat ons kykers op Facebook of op YouTube later iets van kan leer, want dit is tog waaroor InfoStream daar is. Is nie nodelose inligting. Yes. Jy weet. On tongue in cheek, I just don't understand it for those of us who've got hay fever. You know, if somebody sneezes, why do they actually say bless you? Shouldn't they Wat say, hulle be saying like, I hope you get better soon, or something that's more... Nee, die storie gaan so, as jy nies, Right. dan maak jy die hekke van jou siel oop. Right. En daarom, en omdat dit oop is op daai stadium vir daai breekdele van 'n sekonde, word jy bless you, sodat die evil nie kan inkom nie. I think it's pretty disgusting when people sneeze all day. Ja, in jou rigting. Yeah, so with the bless you, there are two stories. Ja, Okay. vertel. The first one is that where if you sneeze, they say your soul jumps out of your body. Ja. Okay. And that gives the devil a chance to grab your soul. So they say bless you. So that the Dis devil reg. will grab your Dis soul. reg. Ja. All right. And then the other one was that there was a plague in the Middle Ages where the first symptom of the plague was sneezing. So if you started sneezing, there was no cure. Only God could save you. So they said bless you. Bless you. Okay, baie So, interessant. Very Baie hopefully interessant. you didn't have the plague. Ja. We learn every Nee, day. Roland, dis net baie lekker. Daai goed is vir my altyd wonderlik om te hoor. Ons het so 'n paar vragies vandag wat ons met jou wil bespreek. Ek wil sommer afskop met die eerste een, hè, RMA. Dit is nie altyd bekend nie, of laat ek so sê, dit is dalk glad nie bekend nie, dat RMA werklik iets teruggee vir hulle members. Want baie mense vra altyd, ek betaal hierdie ongelooflike fooie vir mediese fondse, mediese hulp. Jy weet, but what's in it for me?
om die waarheid te sê, weet ek van mense wat gesê het, ek gaan my mediese fonds kanselleer en ek gaan daai bedrag vat en ek gaan dit liewers in 'n bank sit. Nou RMI sê wag so 'n bietjie, ons doen iets anderster. Verduidelik bietjie vandag vir ons. So we actually do a few different things. Yeah. The first thing that we do, we have something called a benefit wallet. Okay. So how it works, each product that you can join as a member on RMA has a threshold. So if you're a low claimer, it's called the claim threshold. Yeah. If you're a low claimer, the rest of that threshold rolls over into your wallet. Right. Okay, so let's say, for example, I'm a very low claimer. Okay. I have a threshold that rolls over, and now the next year, in my wallet, I can use that wallet for a bunch of different things. So, firstly, it automatically pays my co-payments. So, a lot of Renaissance members from this year on, they're going to notice they're not having co-payments anymore. Right, so they go to a doctor's practice, and where it used to be in the past, you see the doctor, and he gives you your file, and you go to the cashier. So that should be disappearing slowly but surely. I think it's more the pharmacies, especially. So you know when you go to the doctor, he says you need antibiotics. You need a little antibiotic cream. You go to the pharmacy, and the antibiotic cream is quite expensive, and there's a tariff that's not generally covered by medical aid. So that's correct. It's above the set tariff. Yeah. Now that tariff automatically then gets paid from your benefit wallet. There you get it. Dis baie interessant en weet jy hoe belangrik is dit? Sal die selfde geld as my mediese fonds, my voordele uitgeloop het. Dis nou Oktober maand. Die fonds skop eers weer volwaardig in Januarie. Sal daardie wallet die gedeelte cover hier waar my voordele uitgeloop het? Definitely. So it is one of the other things the wallet can do is if you have a saving there and you run out of a benefit, let's say it's a rough year for your teeth. Yeah. You know, you've gone to the dentist a lot, so your dental benefits run out, but you've got an amount in your wallet. You can actually also use that. Ek verstaan. Yes, and I think that, you know, people say, yeah, but do people actually get anything into their wallet? In total, our members have a total of 22 million Namibian dollar in their wallets. Right. Okay. That they are claiming from, and we've got members with up to $100,000 in their wallet. Those members are never going to see claims Dis payments in their life. Okay. Jy het gesien daar's twee maniere waardeur jou members 'n soort van hulp kry. Die een is dat die wallet en die ander een is okay, so just also with the wallet, we've got the benefit builder that we'll maybe touch on later. And the benefit builder is like added benefits that you buy. So if you know you've got a rough year, you've got a kid that needs braces. Right. You know, braces are expensive. And you use benefit builder to help with the... And that comes out of the wallet then again? Well, that comes out of the builder. I see. But if you don't use the builder, it rolls into your wallet for the next year. Well, there you go. So it's like extra benefits. And then the other thing that we've done, we've actually got a very unique benefit called the extended medication benefit. Yeah. Now, what we say is that generally one of the first benefits that run out is your medication benefit. Yes. You know, we as humans, we get sick, we need medicine, but you have your chronic life-threatening diseases where you need to take medication every single day to stay healthy, stay on top of it. Okay. Now, what happened in the past is if you run out of medication benefit here in October, people generally just stop using their medication. Yes. So we brought out a very large benefit called the extended medication benefit. Okay. Now, if you've got a life-threatening disease where you need to take medication every single day, you register it with us. Okay. And it comes directly out of that extended medication benefit, which means your normal medication is untouched. Yes. And your extended medication benefit covers that life-sustaining medication, and you know you've got a benefit for the whole year. You're not going to run out. And we do that because we want our members to take their chronic medication. Sure. Ja, maar dit maak baie sin. Maar ek wil net vir jou ding van Roland is hierdie RMA dit klink vir 'n nuwe ding. It's actually not. Dit is nie. Want we originally started in 1994 as Prosperity Health Medical Aid Fund. That I can remember. Yes. And then it rebranded in 2002 to Renaissance Health Medical Aid Fund. Right. It was a very long name, and so we just shortened it in 2020 down to RMA. But so overall, we've been around for 27, almost 28 years. In Namibia, and it's wholly Namibian owned, Namibian administrated, so it's 100% Namibian. So medical aid business must be a very profitable business. Ja, wel as ek so daaraan luister klink dit vir my ek en jy moet dit I think InfoStream Medical Could you Aid. take this over for us and then we'll just go back to your job? InfoStream Medical Aid. I think you'll be Sponsored by RMA. I think you'll be a bit disappointed. Oh, right. Because medical aid is actually a non-profit organization. I see.
So how it works is a medical aid is a fund that's Yes. owned by its members. Right. And the members then elect trustees, and the trustees then appoint a company to administrate the medical aid. Ja. But there's no profit that's generated. The administrator is paid a flat administration fee per member, Okay. and everything else goes into reserves for the members to use Yes. in times like COVID. Right. So it's pretty much, if I just do a comparison, let's say we would have a family bank account. It would belong to all of us, but we would have a bank that administrates the account for us, and therefore they get a fee. That's exactly it. That's a really There you good go. way to put it. It's a very big family bank account. Right. And there's a banker that says, okay, this is how much you've contributed. Right. And so when your claims come in, that's the amount that we then can pay out for your claims. Okay. Dit is baie nice. Dit klink baie goed, maar ek wil net nog steeds weet hoekom is mediese fondse so verskriklik duur? Dit is, ek bedoel, party mense sê net ek sit er 'n beef, ek kan dit nie bekostig nie, alhoewel dit 'n ding is wat ons moet hê. Hoe's veral hoe ouer jy word. A medical aid doesn't have to be expensive. Okay. I think we really take time with potential members to sit and look at what their necessities are Yes. and what their budget is. We have Yes. such a wide range of products. We've got everything from the top of the range medical aid that covers everything to an entry level that gives you the hospitalization that you need. And Right. I had a discussion a while ago with somebody from Namibia Media Holdings as well. Ja. Just about why you have a medical aid. And I think one of the important things that we touched on is that it's important for you to have a medical aid so that those who don't have medical aid have space in facilities Ja. Okay. like the state hospitals. Sure. So, we saw that during COVID where the state hospitals completely filled up and there weren't facilities available. Ja. Right. Ja. But a medical aid is really kind of a social system, isn't it? It's 100% social. So where, for example, we need a good combination of people being members of a medical aid, because we would need healthy medical aid members to contribute so that we can care for the others that also need it, isn't it? I think that's a very important topic that you're touching on. Right. A lot of the younger generation, and I mean myself included and my friends, Sure. They don't want to join a medical aid because they're not sick. Oh, they're healthy. Maar and all that. dis die argument gewoonlik. But, Ja. and this, I think, is absolutely so short-sighted, because the reason why you would need a medical aid is if you end up in a major hospitalization need. Soos COVID. You can be young and healthy, Ja, nee, and the next natuurlijk. moment your life changes because you were in a motorcycle accident, or you fell off a roof, Yeah. or something like that. And then the real costs start coming, isn't it? No, and it's important. It's like you said, it's a social project because the younger, healthy generation also need to care for the people who are sickly and who are older, probably. Yes. Because what we also see, I mean, just a fun fact with medical aids in general across the whole world. Yeah. You claim more in your last 20 years of life than you did in all the Alles previous the voor die previous tyd. Ja, years. heeltemal reg. Ek So- hoor wat jy sê. Ja. Hoe lyk ons kommentare? Wat sê die manne They're coming in vanoggend? fast and furious. Sonja Bretschneider says, well done, Roland. Dirkas, Hannes, wat sê Mark Mukke weer hier so uit Otjiwarongo uit? Dirkas, Hannes het nie 'n siel nie, ek het 'n siel. That was this whole... if I come back to Otjiwarongo, Mark Mukke, we will... Wel sien. Ja. Daai Somebody missed the bless you. Yes, somebody missed the bless. Ek kan iets anders sê, ek weet nie wat nie. Dis baie goed. Roland, ek dink ons moet nou eers volstaan. Maar ek wil vir jou sê dat hierdie topik is, dink ek begin ons nou eers mee, want daar's soveel interessante goed en belangrike goed wat mense behoort te weet oor mediese fondse. Jy weet wat ons dood eenvoudig net nie weet nie. And I think just the medical industry in general. Right. Ja. And Ja, dis nie sê. we spoke about this last week when we had Rudolph on the show Yeah. as well. Let's just go up from this point of view that medical aids are sometimes very complicated to understand. I'm not talking about just the layman on the streets, okay? Yeah, sure, you can go onto websites and all that kind of stuff, but could our viewers or clients, can they come in and have themselves consulted? Yes, of course. It's actually also very easy. So Right. we have a line for all of our members or even prospective members. Okay. They can just send an SMS. So they can SMS their name or just RMA to 99955. Right. And somebody from our side will actually call them and they can set up a meeting or just a phone consultation. Yes. Yeah. Yeah.
And I think it's very important is, people need to understand how a product works before they join as a member Yes. of RMA. Yes. Nee, Or baie any lekker. medical aid. Baie, dis wonderlik. Go Daai- have yourself informed. Ja, ons gaan definitief daai inligting nog weer met julle deel en ons sien uit na nog gesprekke vorentoe. Ja. Dis 'n interessante groep met interessante aktiwiteite waarvan baie van julle nie weet nie. Ja. So kom ons maak dit moontlik So vir go julle. and check out RMA. Roland, Baie, baie thank you dankie. so much Dit for was joining lekker om us hier te hê. today. That Ja. was fantastic. Ja, Thank you very much. It's sommer 'n very talkative young man, maar ek het sommer al die goed wat jy gedeel het van jou studente daar af, het ek nou sommer vanoggend geniet. Jy het ons oggend gemaak. So sterkte vir jou. Ja, dankie. Rudolf, vir jou pa, almal en selfs die mense wat ons nie ken nie. Sien net Kaufeee en Dirkas stuur groete. Ek maak so. Goed gepraat Dankie. van 'n lekker Woensdag. Kom ons kyk hier nou. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. Daar's hy. And here we are. Christiaan Liebenberg. Dit is baie nice om Christiaan by Ja, ons op die show ja. te hê. Almal ken vir Christiaan. Ja, en die van julle wat hom nie ken nie, nou is tyd om te leer Ja. ken. Jy weet. Christiaan, dis lekker en baie dankie jy kom gesels. Jy weet, dis een van daai gesprekspunte Kaufeee wat ek dink ons baie keer as ek sê onderskat. Ja. Dit kom nou by motors. Ek hoop Vincent, ek hoop jy kyk, julle ouens kan lekker saamgesels. Goed waarna ons partykeer net nie kyk nie. Jy weet, eendag het iemand vir my gesê, dis daarom interessant hoe min ons dink van 'n kar se battery tot die dag wat hy dood is. Ja. Jy weet, en dan besef jy net jy het hierdie pragtige V8. Jy weet, maar die dag as die battery dood is hy dood. Is hy niks werd nie. En Christiaan, ons dieselfde met jou ons praat nou maar van klats, jou koppelaar en ook brieke, remskoene, disks en so meer. Ons dink net nie daaraan nie. Ja. Jy weet. En ek wil graag hê jy moet vanoggend, kom ons begin by 'n klats, by 'n koppelaar. Mense, ek sê nou mense ry 'n klats. Jy weet, hulle gebruik hom nie soos wat hulle moet gebruik nie, jy weet. Geniet dit as hulle dit doen. Ja, Kom ons verstaan. praat bietjie oor misbruike van 'n koppelaar. Die do's en don'ts om daai ekstra lewe te gee of dat dit net gesond bly. Ja, Dirk, ek dink die groot ding is seker maar soos almal sê met jou voet op die klats ry. Ja. Dis die meeste of die vinnigste wat jy 'n klats brand en dis maar wanneer jy groet dan. So die beste is maar altyd om jou voet van die klats af te haal. Ja. Maar nou 'n ander geval is as jy outomaties het, jy mos nou nie 'n klatsie so, dis nou nie die geval nie. Ja. Dis maar wat ek sê jy met die klats het. Maar wat van as ouens vassit of in sand ry of in modder? Ek het al gesien dat daai ouens jy ryk sommer daai klats brand. Ja, dis maar weer eens 'n saak van halfvoet op die klats ry. Jou koppelaar, jou klats bestaan uit 'n flywheel, 'n vliegwiel. Ja. Okay. Dan 'n klatsplaat en dan 'n presseplaat. Ja. Alright. En jou pedal, meeste van ons karre vandag is hydrauliek. So hy het 'n release bearing met 'n silinder wat dan druk en sodra jy halfvoet op die klats ry, begin jou release bearing die presseplate al bietjie druk. Heeltemal. So jou klatsplaat Okay. is nou hy's nou ek wil amper sê in between. Ja. Hy's nou of hy wil nie vat nie, maar hy wil ook nog nie los nie. Ja. So dis wanneer die klats brand. Dis maar wat meeste mense fout maak as hulle vassit en is om nie die klats heel te los. Ja. Dis nou maar daai wat jy probeer. Ja. Okay, so Christiaan sê dan as ons nou bestuur en ons trap die clutch in om die gears te change. Change die gear en haal jou voet weer van die clutch af. Ja. So moenie die hele tyd op die clutch trap nie. Al wat jy doen is jy maak nog steeds soos ek sê, jy maak daai by die klatsplaat. Hy wil nog nie los nie, maar hy wil ook nog nie vat nie. Hy's Ja. so in between. Ja. So as jy trap die klats vol, sit die rad oor en los die klats weer heel. Dis maar die beste vir enige koppelaar. Ek het nou al baie keer gehoor, mense sê maar my klats en ons praat nou maar Engels-Afrikaans, ons spreektaal, ons praat met mekaar. My klats vat baie laag of hy vat baie hoog. Wys dit vir jou 'n probleem of is daar 'n eenvoudige verstelling?
definitief. Meeste van die tyd as jy klats baie laag vat, is maar 'n kwessie van verstelling of 'n hidroliese probleem. Ja. En die meeste van die keer as jy baie hoog vat, beteken dit vir die klasplat is amper klaar. Ja, Dis ook wanneer hy begin gly. Jy sal later agterkom die klats vat al hoe hoër Ja. en later dan sodra jy die klats begin los, dan jy daar so wat jou revolusies van die kar 'n bietjie opgaan, daai wat hy dan is soos 'n klats wat begin gly. Okay, ek Dit verstaan. beteken maar hy's klaar dan uit. Ou moet mag baie naby aan. laat kyk daarna. Definitief. As jy gaan vir 'n gewone diens, is dit nodig dat jy vir mense daarop uitwys en sê, man, ek het nou sê 7, 8 jaar gery, my koppelaar gee my nie probleme nie, maar wil jy nie net vir my kyk nie? Of moet 'n mens dit net los totdat jy probleme het? Nee, dis definitief ek waarsku jou definitief voor die tyd. Ja. Ons wat nou in die trade of in die industrie is, dis maar dieselfde soos 'n kassediens. Jou bande en alles word nagegaan elke 10.000 kilos. Doen net maar dieselfde met jou brieke ook. Ja, meeste van die werkswinkels, handelaars en daai ouens, hulle toets ook 'n kar en hulle sê vir jou, luister hierdie klats, kom ons agter is nog besig om dit te doen of dit te doen. Dieselfde met jou brieke. Elke 10.000 word jou brieke gedoen of deurgegaan ten minste. Ja. En meeste van die handelaars sê vir jou of ons wat nou dienste goeders doen, sê vir jou dat luister die dispatch voor is byvoorbeeld nou sê net maar 3 of 4 of 5 mm dis byvoorbeeld sê net maar 30% of 40% of 50% selfs met jou skoene agter. Okay. Ons meet hom en dan sê vir jou daar's 2 mm oor, jy het nou nog sê 20% vir jou brieke oor. Ja. So dan kom alles ook maar weer af van dryfstyl ook dan en hoe jy ry. Christiaan, ek wil jou 'n bietjie ietsie vra. Ek het nou vir my onlangs 'n bakkie gekoop. En ek het agtergekom dat daar die bakkie wat ek gekoop het voor en agter brake discs met pads. Wat is beter in jou opinie? Toch, definitief. 'n brake disc met pads of 'n briekdrom? Nee, definitief, dis met pads. Jy het baie meer briek, jy het baie meer Grip. Briekkrag. briek persentasie. Ja, persentasie, ja. Okay. Maar 'n gewone Vermoë. briek vermoë, Ja. dis eintlik. Maar 'n gewone kar sê nou maar of die ouer karre wat dromme voor en agter gehad het, Ja. se briek is baie swakker. Later jare het hulle begin met disks voor en dromme agter. Ja. En dan nou van die nuwer karre en baie van die luxer karre kom nou deesdae uit met disks voor en agter. So jy het baie meer briek persentasie, baie meer grip, baie vinniger reaksie op die brieke. Ja. En dis ook 'n ding wat soos 'n drom wat sodra hy begin warm word, sal jy baie keer agterkom dat hy sukkel om te breek. Want dis nie erg. Hy doen dit ook maar dit vat baie langer, baie meer persentasie om hom warm te maak. Hoe lyk ons kommentaar? Kommentare kom baie cool in. Pierre Souden sê pragtige geselskap vandag. Prating is mengels, dit is dan Afrikaans Engels. Sonja Breitschneider sê Dirkas, jou Afrikaans verbaas my. Well done. So Mark Barnard sê môre daai man is 'n legend. Hy verwys na jou toe. Hy sê het my brieke van my cruiser oorgedoen by hom. Diens is die beste en prys is heel aanvaarbaar. Hy's 'n legend. Dan sien jy daar loop CCB se diens en produkte loop vir Christiaan vooruit hierso. Vir die van julle wat dink hy's 'n legend. Kom ons wys vir hulle hierdie en dan gesels ons weer 'n bietjie met Christiaan verder. Ons weer terug. En we are back. Ons weer terug. Nou, praat ons oor clutch en brieke en ek dink Vincent van Rooyen het hierso die regte oplossing as jy 'n probleem met jou clutch of jou brieke het, want Vince sê dis hoekom jy altyd iemand saamvat om te stoot. Okay? En ja, you might take your wife along, your girlfriend.
Ja. Nee, Okay, alles help 'n bietjie. ek het gedink, Help 'n bietjie daar. sal net Vincent wees wat ek 'n kommentaar vir ons gee. Ja. Wat's Vincent is bevoorreg want hy ry meeste van die tyd outomatiese voertuie. So, Oh, hy sukkel hy nie hoef nie altyd eers vir reg te trap Dit nie. is 'n probleem nie. Ja, never thought of that. Jy weet praat van remme, remskoene en so meer. Wat sou jy sê is die eerste? Ek onthou nou ons kom nader aan Desember maand. En net nog 'n ding, asseblief moenie wag tot einde November om hierdie goed te laat doen nie. Ja. Want hierdie manne maak ook toe. Wat is die kom ons kyk na die punte waar jy moet of so 'n lysie, so 'n klein checklist. Wat as die goed gebeur, moet jy begin aandag gee aan jou remme. Eendag het iemand vir my gesê, "Hoekom is jou rim van jou kar so swart?" Toe sê ek vir my, ek weet nie, toe sê is dit nie dalk 'n teken dat die remskoene begin afwerk en jy moet aandag gee daaraan nie. Nee, nie regtig nie. Kyk, die swartheid is maar meestal dit hang maar van produk tot produk af. Van die briekpads maak meer swart, van die wiele maak minder swart. Dis nie regtig 'n issue daai nie. Ek sal sê die meeste van die tyd sal wees dat jy maar veral hierdie tyd van die jaar dat jy begin maar om sulke goeders deur te gaan. Veral jou tyres, jou bande, jou brieke miskien laat kyk deurgaan. Dit gaan ook nie 'n kwessie van oor ons toemaak nie. Ek dink dit raak einde van die jaar raak dit baie besig. Druk besig. Omdat almal wil vakansie gaan Ja. en almal wil hulle karre gereed kry en klaar kry. Ek sal sê meeste van die tyd hou maar dop. Kyk maar na jou brieke. Jy sal Sal jy agterkom? Ja, handbriek begin jy maar voel. Die handbriek liewer begin hoog trek. Dan begin jy agterkom jou agterskoene of jou pads begin klaar raak. Wat is as jy 'n bietjie rubbery voel? Jy trek hom op, maar hy's nie lekker stewig nie, hy's so half papperig. Dit hang maar af. Bring hom maar dat ons maar kyk. Ja. Maar ek sal sê dis maar meeste van die tyd is dit maar 'n verstelling. Hang af van die nuwer karre het hidroliese handbrieke. Wat doen nie regtig, hy doen nie regtig dit nie. Hy sal jy voel waar die ouer karre maar 'n kabel het. Met 'n Hom sal kabel, jy ja. voel, die handbriek raak al hoe hoër en hoër. Ja. Dit raak 'n probleem vir jou. En dis maar dit. Ek sal sê doen maar net laat jy maar net deurgaan. Ja. Christiaan, ek wil jou 'n bietjie ietsie vra dit omdat ons nie tegniese mense is, Dirkas en ek. As ons kyk nou breekvloot, né? Nee? Nou die dag toe ry ek my Polo, maar toe my power steering is toe nie lekker nie en toe ek hom invat, toe sê my mechanic vir my ja, nee, ons moet breekvloot ingooi in terme van is that true? Nee. Power steering. Nee, ek wou nie sê. Is daar nie sekere olies wat jy moet ingooi in terme van die power steering? Almal het sekere olies, soos jou power steering vloot, maar sy eie vloot op sy eie. Maar waarvoor gebruik 'n mens breekvloot? Breekvloot is in jou silinders, jou hydrauliese stelsel. Okay. Hy moet ook maar gereeld vervang word. Dis as agterkom die breekvloot op jou reservoir self. Ja. Dan die breekvloot later baie swart raak. Ja. Dan is dit 'n baie goeie teken dat jy hom moet begin vervang waar breekvloot meer 'n ligterige oliekleur het, soos 'n kookolie wat ek amper sê daai. Ja. Het breekvloot iets met die brieke te doen? Ja, definitief. Ja. Dis maar hoe jou hele hydrauliese stelsel werk. O, dat is when they apply the pressure to brake. Hydrauliek op hydrauliek. Dis nou maar jou mastersilinder byvoorbeeld op jou pedal druk hy druk dan die vloot weer deur na jou wiele toe, na jou calipers toe of na jou wielsilinders toe. Yes. En hulle maak weer oop of toe en hang wat hulle moet doen. Okay. Soos die calipers maak toe waar die pads die dis vasdruk. Ja. En jou wielsilinders agter druk weer oop, druk die skoene oop. Ek sien. So dis maar alles hydrauliek. Dis maar die tegnologie waartoe dit gegaan het. Al die karre begin oorgaan hydrauliek of het met die jare begin oorgaan hydrauliek toe. Ja. Vroeger jare was dit goed as maar hier en daar met kabels, sulke goed as klats met kabels. Ja. Die meeste van die karre vandag is hydrauliek. En op die CCB advertensie wat ons nou net wat ons gesien het, wat bedoel julle met skimming? What does that mean? Wat beteken dit? Jy sal baie keer agterkom as jy na 'n verkeerslig toe aankom. Okay. Sal jy voel dat die karre vorentoe en agter beweging het as jy briek trap. Ja. Of as jy hoëspoed ry sê 100 120 ry en jy trap briek, sal jy voel dat jou stuurwiel 'n Met vibrasie. so vibrasie, Ja. Ja, dis maar meeste van die tyd wanneer jy skimming begin nodig kry. Veral dorpsryery, Ja. handbriek optrek as jy stop as die kar warm gery is, hy trek maar die dromme krom of jy Ja. ry veral nou met die reëntyd veral. Dit gebeur nogal gereeld in die reëntyd. Jou kar se briek is warm gery, deur 'n rivier of 'n ding, en hy trek die dis krom. Dis maar wat jy Okay. begin voel daai shudder het op. Dan moet jy die kar So daai ek wou amper sê ongewig wat jy voel het te doen met die disk. ja, dis maar meeste van die tyd die dis of die dromme wat dan krom is. En as ek Dis maar waar die skimming plaasvind. ja, en nou net terug, ek ry nou met my chore, ek ry nie vreeslik vinnig nie. En ek kom nou by 'n stopstraat en die oomblik as ek my rem trap, dan klink dit so effens so 'n bietjie van 'n skuurpapier geluid. Okay. Maar die karretjie stop nog lekker.
moet ek nou bietjie bekommerd wees oor my remme? Ek sal sê jy moes dan al by my uitgekom het. Okay. Meeste van die tyd as dit 'n skiergeluid is of 'n growwe geluid Ja. wat jy hoor, Yes. is van die karre, nie al die karre het soos ons dit sê breakaway sensors, 'n liggie wat jou Ek wil jou nou vra, ek het gedog alle karre het 'n rooi liggie wat aangaan. nee, nie almal het nie. Dis waar jy baie keer die fout maak. Jy sit te wag vir daai liggetjie om aan te kom. Ja. Maar van die karre het dit nie. Van hulle het 'n plaatjie op die dispatch self, wat 'n breakaway sensor is, 'n meganiese weersensor wil ek amper sê. Okay. Hy begin in die dis druk, hy begin 'n skiergeluid veroorsaak. Jy hoor daai fluit skiergeluid. Anders is nie as dit baie keer van die tyd af begin jy al 'n growwe geluid voel of hoor. Dan sit maar meestal met tyd dat die briekpads klaar is. Okay. So jy begin al yster op yster met jou materiaal op jou disk ry. Nou het jy probleme want dan daar's daar geen verweer meer nie. Dis nou die yster op daai ronde disk en dan het jy groot skade. Ja, dan mag jy skade aanrig. Die disks is gewoonlik die baie duurder ding in vergelyking met die briekpads. Waar jy byvoorbeeld vat hom net byvoorbeeld sê maar sê R700 vir 'n stel pads betaal, Ja. waar 'n disk sommer 1500, 1008 kos. Ja. Om te vervang. So dis maar meeste van die tyd as jy daai geluid begin hoor, sorg maar dat jy so vinnig as moontlik by jou werkswinkel uitkom of by jou handelaar hang waar jy wil of by ons direk. Ja. Ons wat die klats op by soms het. Maar dis maar gewoonlik van die tyd as jy geluide begin hoor, dan weet jy daar's nou probleme. Daar's probleme. En of as jy dit begin ryk, as jy uitklim en jy het hard in die verkeer gery, baie jou rem gebruik en jy klim uit en jy ryk. Ja, ryk nie noodwendig nie. Meeste van die materiale ryk maar veral as hy lekker warm gery is. Ja. Selfs met jou klats ook, jy sal hom ook as jy 'n bietjie met hom gespeel het en verniel het, dan sal jy hom ook begin ryk. Maar meeste van die tyd is maar die ding dat jy maar hou maar dop, luister maar vir geluide. Ja. Of hou maar jou dashboard op as daar begin liggies aankom. Ja. Dis maar meeste van die tyd die groot probleem. Dis 'n lekker ene. Ek dink ons het Christiaan het met 'n ander briljante plan vorendag gekom. En hy het gister toe sê hy ons moet kyk na InfoStream motormaand. InfoStream motormaand. Yes, why don't we do that in October? Ek dink ons kan dit sommer al Oktober begin. So we can officially say, although it is in September, that Christiaan is the first interviewee Ja. regarding Motor Month Motormaand. at Jy weet, InfoStream. dit sal 'n lekker een wees. Lekker Oktober maand. InfoStream motormaand. In Oktober dan kan ons alles gesels oor motorkarre, ou karre, nuwe karre, snaakse karre, opgeboude karre en so meer. Daar's soveel inligting. And we can even go into your own business and stream directly from your own business. Ja, Did dit you sal know interessant wees. Ons kan ook sommer daar by Christiaan 'n uitsending gaan doen en vir die mense wys hoe werk jy goed want ek kan my verbeelding nie dink presies hoe werk alles. Dat? Dit is alles meganies. Enige tyd, jy is altyd welkom. That's Nou as hy. Kaffie nou goed, ons gaan speel 'n bietjie advertensie. Yes. En dan gaan ons weer gesels met Christiaan. Kom ons kyk gou wat gaan by Kamp Vrede aan hierdie naweek. Daar's hy. Goed, Kamp Vrede. And Karel Nel has also joined us on the group. Hy sê môre manne, julle moet geniet. Hy's op pad Kamp Vrede toe om reg te maak vir die Oktoberfest. Sien julle daar. Hy moet that's Karel happening this weekend. Ja, Karel moet ons sommer môre bel en vir ons sê, hoe is die weer daar op Kamp Vrede? Christiaan, jy's 'n ou wat ook naby aan die natuur leef. Ek bedoel Baie. jy werk met vleis en biltong en al sulke tipe van goed, hou ook van kamp en daai dinge. Wat is jou voorspelling wat ons reën aanbetref? Is dit regtig? Dieselfde as goed as wat hierdie ingaan het. Die politiek en die geloof so. Is die weer naby? Dis baie naby. Nee, ek weet nie. Kyk, is dit? Ons luister maar wat almal sê en hoor baie van die plaasboere en mense praat maar van ons gaan 'n goeie reenseisoen hê. Ja. Ons kyk maar die koerante so. Ek weet nie daarmee maak ek nie sommer dit. Nee, ek het net gewonder, jy weet, julle ouens wat veral ouens wat begin. Daar's ons dokter vanoggend. Ja. Sy verlang vir ons, sy kom dokter, kuier vir ons, môre dok. Sy verlang seker vir ons, dis hoekom sy vir ons kom kuier. Nee, hoekom ek maar net vra, jy weet, is die jy wat redelik wyd werk, jy weet, en sekerlik ook met boere werk. Dis net maar net vir interessantheid. Ons het gister gehoor die manne sê as hierdie klein swart muurtjies loop. En ek moet sê hierdie jaar het ons meer as gewoon klein swart muurtjies. Jy weet, dit is maar een van die dinge wat die manne sê.
Goed, Kaufeee, is daar nog enige kommentare voor ons gaan kyk wat die weer vir ons sê? No, the comments are coming in. Nice to have everybody on the show with us. Carl Nels was the last comment, but we do need to have a look at the weather. Kom ons kyk tog, want dit is weer mistig buitekant. buitekant. Ek het Christiaan gevra oor die weer, maar dit is soos Christiaan sê, ek dink ons moet die weer voorspellings vir die mense los wat die weer ken. Wat is weer af? Nee. Kyk wat ek natuurlik glo, dit kom by weervoorspelling. Ja. Maak jou venster oop, kyk buitekant en dan weet jy wat die weer is. Heeltemal Moenie reg. vir my vra as ek kyk en sien jy dit reën. But now we know that we've got some viewers in Europe, in England, and also in Germany. They are regularly checking the show out, but they might want to know what the weather is kom like. ons kyk in elk Here in geval. Namibia. So the weather forecast for today, cloudy and hot, otherwise partly cloudy and very hot in the north. Yeah. Odd showers most likely in places. We saw that already this morning. En Pietie Souden sal seker nou vir my sê, sien jy Duitser, ek het vir ons gister gesê Jy moet kom braai. Ja. Then braai. the coast partly cloudy and mild to warm, daar's op by die kus, with a wind moderate northwesterly to southwesterly. Just looking at the maximum temperatures in Windhoek, definitely a bit hotter. We are reaching temperatures of 30 degrees. Ja. Walvis Bay 25, Swakopmund 22. Kom ons gaan 'n bietjie daarna Caprivi toe. Katima Mulilo 36, Ja, is Malte warm, hier lekker warm. 36, Mariental 36, dan Umusia 36. Dis oral net 36. Ondangwa is 38. Dis warm, nee? Ja, Dit ja. begin warm raak. En kom ons kyk ons groot vriende Keetmanshoop 34 en dan Gobabes is weer terug met 34, Buitepos ook met 34. En dis jou weer vir die dag. Dis baie interessant, die plekke soos byvoorbeeld as jy Mariental Keetmans toe gaan wat baie koud is, Ja. of Klein Als baie koud, dan is al die plekke in Namibia matig, maar Gobabes is ook bitterkoud. Ek het altyd gewonder hoe dit is. Jy weet, Of natuurlik diep in die suide ook altyd. ja, diep in die suide en dan Gobabes. Arme Gobabes kry lyk my ook maar net dit so die agterkant van die stok af en toe. Christiaan, baie lekker, dit is Woensdag. Klein Saterdag. Klein Saterdag. So dit beteken natuurlik 'n klompie goed. Ons gaan mekaar seker raakloop later. Sal seker So julle moet gaan kry maar daai blikkie toebroodjies reg. Yes. Dit is Kaufeee, ek het vir ons 'n onderberg vir die Woensdagoggend. Ja. Net vir die gesindheid. Ja, now what Dirk and I will be as die vliegtuig hoor. Hy het Hy het nog twee net hier verby die gevlieg. vliegtuig is al oor in 'n helikopter. So what Dirk and I are going to do tonight, net om vir julle 'n voorsmaakie te gee, we will be both at the Oktoberfest media launch this evening. dit gaan So baie in gaaf wees. tomorrow's show we'll give you all the details regarding the big Oktoberfest at the end of October here in Windhoek. En dan die baie lekkerste is ons is deel van die Oktoberfees. Ons gaan regstreeks uitsaai. Ja. Daar van SKW af, ons gaan deel wees van die opbou vir die Oktoberfees wat beloof hierdie jaar om die grootste ooit te wees. Ja. 'n Brouery het besluit hulle gaan alles insit om dit 'n Oktoberfees te maak wat ons lanklaas gesien het. Julle as Suid-Afrikaners moet dalk in julle karretjies klim en hiernatoe kom. En hier's baie blyplek oral so. En dan kom kuier julle by die Oktoberfees, ons gaan daar wees. En dan as alles goed gaan, gaan ons met een van die afgevaardigdes praat van die Old Wheelers Club. Ja. Daar's een of twee ouens wie ons gekontak het dat hulle gou Vrydagoggend kom gesels, want eerskomende Saterdag is Day of the Old Wheelers. En ons gaan die manne hier kry dat hulle sommer self kom gesels oor Day of the Old Wheelers by die Old Wheelers Club Saterdag. Dis gewoonlik 'n groot event. Christiaan, dankie. Dankie Christiaan. For joining us. Ons het nou besluit jy's sameroeper van ons motormaand. Daar's 'n paar manne wat jy ken. En die ander ding wat hy gesê het wat vir my baie lekker is. Nou kyk nou hier Kaufeee. Dat is jy nou nog skuif jy nog so een boutlengte daai kant toe? So toe. En dan kyk nou ek. Ja. sien jy? Toe sê hy manne, dan maak ons die bank vol met ouens wat lekker karre gesels. Okay. Kyk, dis reg. dink jy dit gaan awesome wees? Ja. Daar het jy dit. Christiaan, baie dankie. Baie Dankie Christiaan. Goed. Dan sê ek- Goed julle rustigheid en ons sê eers lekker dag vir julle tot môre. Môre het ons weer 'n vol bank met twee mense. Ek gaan die kat so 'n bietjie uit die sak uitlaat. Een van die manne gaan ook nie karre kom praat nie, maar motorsport kom praat. En die ander ene is 'n baie bekende en hy's natuurlik 'n whisky connoisseur. Dis G-Man, Gerrit Moorman. Ja. En hy is warm onder die kraag oor sekere goed in Namibië en veral wat restaurante aanbetref. En hy het gesê ek
wil bietjie hierdie pot kom stook. Môre is pak slaap. En môre is Paksladag, so moenie hierdie show môre mis nie. Cheers, bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.